Goeiemôre geliefdes vir ons Here Jesus Christus. Welkom vanoggend in die huis van die Here. Dis 'n voorreg om hier saam met u te kan wees in hierdie oggend om ook saam die woord van die Here te kan oordink. Geliefdes, as voorsang gaan ons net so sit. Dan sing ons saam Gesang 38. Gesang 38 daarvan vers 1, vers 3 en vers 4. Gesang 38 vers 1, 3 en 4 terwyl ons net so sit. Liefdes, ons gaan geleentheid gee vir stilgebed en na die stilgebed gaan ons as voorbereidingslied saam sing Gesang 95, die Onse Vader. Ons gaan staande saam sing Gesang 95 as voorbereidingslied in hierdie oggend, waarin jy staande kan bly vir die fotum en die seën, en na die seën gaan ons saam sing Gesang 29. Gesang 29 daarvan verse 1, 2 en 3. As loflied, Gesang 29 vers 1 tot 3 as loflied na die seën. Liefdes, kom ons sit net so, dan word ons stil voor die Here. Amen.
Die Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom o ganse aarde. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Liefdes, jy kan saam met my in die Bybels blaai na Eksodus 20 toe en ons gaan saam luister en lees die wet van die Here. Dan kan jy ook die Psalm en Gesangeboeke oopmaak by Gesang 69. Gesang 69, daarvan gaan ons sing vers 2 en vers 3 na die wet. Gesang 69 vers 2 en 3 na die wet. En dan kan jy ook die Psalm en Gesangeboeke oopmaak by Gesang 84. Gesang 84, en ek sal die verse van Gesang 84 afkondig nadat ons geloof bely het. Gesang 84 na die belydenis van ons geloof en Gesang 69 vers 2 en 3 nadat ons na die wet van die Here geluister het. Liefdes, ons lees die wet van die Here vanuit Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders,
aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen die naaste spreek nie. Jy mag nie naaste se huis begeer nie. Jy mag nie naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd of sy os of sy esel of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes, ons lees in Jesaja 1 vanaf vers 18 tot 20. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Maar as julle weier en wederstrewig is, sal julle deur die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Geliefdes, aan elkeen wat met 'n ware berou en opregte geloof wil toevlug neem tot hul enigste verlosser Jesus Christus, verkondig die woord van die Here vergifnis van sonde. Maar aan elkeen wat die genade verwerp en in die sonde bly leef, aan hom verkondig die woord van die Here dat hy toorn en straf van God oor hom sal bly, vir so lank as wat hy in die sonde bly volhard. Geliefdes, maar ons aanbid 'n genadige God, wat uitgekies het voor die grondlegging van hierdie wêreld, sy seun gestuur het om met sy bloed ons vry te koop van die las van die sonde, en die Gees gestuur het om vir ons 'n nuwe hart te gee. En daarom kan ons vanoggend ons geloof bely in die drie-enige God, en ons doen dit deur die woorde van die 12 artikels in ons harte saam te spreek. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus se eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes,
die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Liefdes, kom ons sing saam Gesang 84 daarvan verse 8 en 11 waarna u plekke kan inneem. Dus die Here spreek met ons in hierdie oggend uit sy woord uit Efesiërs 1. Efesiërs 1 en ons gaan later so deur die preek weer na 'n paar plekke in die Bybel toe rondblaai, maar as u 'n boekmerkie het, hou hom by Efesiërs in, want ons gaan terugkom na Efesiërs 1 toe deurlopend. Ons lees Efesiërs 1 en ons gaan lees vanaf vers 3. Efesiërs 1 vanaf vers 3, die opskrif, die seëninge van God in Jesus Christus, bewerker van ons verlossing en hoof van die gemeente. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus, na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het na sy welbehae wat hy in homself voorgenem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid. Ons wat reeds tevore op Christus gehoop het,
in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy rykdom, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlikheid. Daarom, vandat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus, wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank, as ek aan julle in my gebede dink nie, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles in almal vervul. Liefde, sover die woord van die Here. Salig is elkeen wat dit hoor en dit in sy hart bewaar. Kom ons word stil voor die Here en ons bid saam. Ons almagtige God, Here en Hemelse Vader, hoe heerlik is dit om U vanoggend so te mag aanroep. En U te mag groot maak, grote God, aan U die eer. Heerlik is waar U regeer. En dankie dat ons as U kinders vanoggend hier mag staan, sonder vrees vir vervolging, sonder bekommernis oor wat daar buite aan die gang is, dat ons voor U kan buig. Dat ons die keuse kan maak om vir U te leef. Maar dankie dat U ons eerste gekies het. Dat U U seun gestuur het om vir ons te sterf. Dat U deur die Gees in ons harte werk, sodat ons die keuse kan maak, elke dag van ons lewens. Here, dankie dat ons U grootheid daar buite hoor as die weerdonder. En dankie dat ons kan klein word voor U. Spreek U nou. Spreek, want U diensknegt en diensmaagd wil luister. Ons bid dit nie in onsself nie, ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, in die maand van Oktober is dit nodig dat ons weer stil staan by die reformatie. En een van die goed wat in die reformatie die grootste invloed gehad het, is die leer van die saligmaking. Hoe 'n mens ook tot 'n punt kan kom waar jy salig word voor die Here. Want in die kerk van die 16de eeu sien ons dat regverdigmaking vir hulle gegaan het oor die werke wat die mens doen. Ek moet so goed en mooi lewe dat ek self deur my eie werke regverdig kan word. En as my eie werke nie goed genoeg is nie, dan kan ek my plek in die hemel koop. Daarom was die reformatie belangrik om weg te breek van hierdie dwaalleer wat in die kerk plaasgevind het. Maar net na die reformatie en die breek met die Rooms-Katolieke Kerk sien ons dat daar 'n tweede beweging plaasgevind het. 'n Beweging vanuit die midde van die reformatore wat ons ken as die kontra-reformatie.
Een van die vernaamste name in hierdie tyd was gewees die teoloog Arminius. En Arminius het alles wat die kerk geglo het oor die uitverkiesing verwerp. En hy het begin om in die kerk te preek, dit uit te leef en selfs in universiteite te preek dat die uitverkiesing nog steeds mensgesentreerd is. Een van die grootste gedagtes wat uit Arminius gekom het, is die gedagte van 'n vooruitgesiene geloof. Dit sê dat God het in die verlede gestaan en hy het vooruitgekyk na die toekoms toe om te sien wie gaan glo. Hy het na elke mens se lewe gaan kyk om te sien, gaan jy gehoorsaam wees aan die wet? Gaan jy leef soos wat God vra en op grond van dit jou gered? Sien nie, die kontra-reformatie is om terug te reformeer na die Rooms-Katolieke Kerk. Terug te gaan na 'n posisie waar jou werke belangrik is vir jou verlossing. Want nou moet ek dit weer verdien. Daarom het die kerk nie net in Nederland nie, maar van alle gereformeerde kringe bymekaar gekom om 'n antwoord te formuleer op hierdie standpunt van Arminius. 'n Antwoord wat later by die Synode van Dordrecht in 16, 18 en 19 aanvaar is as een van die besonderse belydenisskrifte wat ons kerk aanvaar. 'n Antwoord bekend as die Dordtse Leerreëls. En die Dordtse Leerreëls is 'n breedvoerige sistematiese uiteensetting van die hele weg tot saligheid, hoe ons gered is. En as ons regtig die Dordtse Leerreëls in sy diepte wil gaan bestudeer, sal ons 'n jaar lank net oor hierdie tema kan preek en ons sal nog steeds nie by die basis, by die diepte van dit kom nie. Maar daarom is dit belangrik dat ons nie vandag net na die verlede kyk nie. Vandag wil ons staan en kyk na 'n probleem van die 21ste eeu. 'n Probleem wat ons almal mee gekonfronteer word en ons wil vra, wat sê die woord van God omtrent dit? En die probleem is groter as wat ons dink. Dit gaan oor die mens wat steeds in die middelpunt van sy eie verlossing geplaas word. Die mens wat die kernrol speel om sy saligheid te verwerk. Want wie van u het nie al gehoor dat 'n prediker sê, jy moet kies om te glo. Jy moet kies om die goeie werke te doen. Jy moet kies. En daai sin self is nie verkeerd nie, as dit in die regte konteks gebruik word. Maar jy sien, die konteks wat vandag vir daai sin gebruik word is, die mens staan in die middelpunt van sy verlossing. Jy is die klem. En tog wil ek u vra, kan u kies? Is u daartoe in staat om daardie keuse te maak? Kom ons vat net 'n tree terug. Jy kan saam met my blaai in die Bybel na Romeine 3 toe. Romeine 3, en ons gaan lees vanaf vers 10. Romeine 3 se opskrif hier is, al die mense is onder die mag van die sonde. En ons lees saam vanaf vers 10 tot 12. Soos geskrywe is, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie. Hulle het almal afgewyk, saam met hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, daar is selfs nie een nie. En dan gaan Paulus verder en hy gebruik voorbeelde om hierdie standpunt van hom te ondersteun. Hy wys hoe die mens tot die kwaad geneig is en hoe hy deur woord en daad altyd die kwaad nastreef.
Tog het die mens in Eden die vermoë gehad om in die goedheid van God te leef. In Eden het die mens die keuse gehad, gaan ek gehoorsaam wees of gaan ek ongehoorsaam wees? Die mens moes kies, gaan ek God dien of gaan ek soos God wil wees? En die mens het sy keuse gemaak. Adam het die vrug geëet en met die vrug wat hy eet, het hy gesterf. 'n Dood wat veel meer is as net 'n fisiese realiteit, 'n dood wat nou die mens se hart doodgemaak het. 'n Dooie hart van klip, wat nie meer kan kies nie. Wat nie meer daartoe in staat is om die goeie te doen nie, wat nie meer vir God kan leef nie, wat altyd geneig is tot die kwaad. En tog wil die mens hê dat ons moet kies. Daarom moes daar iets groots gebeur. God moes kies. God moes jou gekies het. Ons lees daarvan in Efesiërs 1. Vers 4 sê, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Voor die grondlegging van die wêreld, voor dat die skepping daar was, het God reeds gekies. Hy het nie eers gekyk of jy gehoorsaam is nie. Hy het nie eers gekyk of jy die wet gaan hou nie. Hy het nie eers gesien of jy hom gaan kies nie. Nee, hy het jou gekies. Dis alles net genade, dit is nie verdienste nie, want die loon van die sonde, dit wat ons verdien is die dood. Daarom moet ons dit vandag baie duidelik hoor, God het my gekies, ek kon hom nie kies nie. En tog is God 'n regverdige God, wat geen sonde ongestraf laat bly nie. En daarom was dit nodig dat hy 'n losprys in my plek moes stuur. Iemand moes vir my sonde kom betaal het. 'n Mens moes in my plek kom staan. En deur een mens het die sonde in die wêreld gekom, deur een mens moet daarvoor betaal word. En so stuur hy die enigste waardige offer, sy eniggebore seun, ons Here Jesus Christus, om aan die kruis te kom betaal vir my sonde, om my skoon te was. So lees ons in vers 5, dat hy, dit is God, dit voorbeskik het om ons as kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus. En Paulus brei dit uit in vers 7, sê hy, deur die verlossing in sy bloed het ons die vergifnis van die misdade ontvang na die rykdom van sy genade. Ons is gekies. Daarom het hy ons met sy bloed skoon gewas. Daarom kan ek vir hom gaan lewe. Dit gaan nie oor wat ek wil nie. Dit gaan oor God se wil. Vers 5 sê dit, na die welbehae van sy wil. Vers 11 sê, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil. Hierin het ons absoluut geen, maar geen deel nie. God kies jou. Maar nou het ons 'n mens wat deur God gekies is. 'n Mens wat deur die bloed van Christus skoon gewas is, maar hy het nog 'n dooie hart. 'n Hart wat nog steeds nie vir God kan kies nie. 'n Hart wat nog steeds geneig is tot die kwaad. Daarom moes daar iets drasties in die mens gebeur. En jy kan saam met my blaai na Jesegiel 36 toe.
Jesegiel 36. Hier profeteer Jesegiel oor die herstel van Israel. Maar die Israel waaroor hier gepraat word, is nie die volk Israel. Dis 'n profesie wat wys na die nuwe Israel, die herstelde Israel, die onsigbare Israel. Ons kry hier te doen met die kerk met 'n hoofletter. Die uitverkore kinders van God wat saamgevoeg is as 'n volk. Maar hierdie herlewing, hierdie nuwe begin, die herskep van Israel, beteken daar moet 'n geestelike en 'n morele verandering by die mens kom. So lees ons vanaf vers 26, en ek sal julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee, en sal maak, dat julle in my insettinge wandel, en my verordeninge onderhou en doen, en julle sal woon in die land wat ek aan julle vaders gegee het, en julle sal vir my 'n volk, en ek sal vir julle 'n God wees. Hier kry ons in die hoogtepunt van Jesegiel se verlossingsleer te doen met die wedergeboorte. 'n konsep wat Jesus later in Johannes 3 aan Nikodemus weer verduidelik, iets wat herhaalde kere in die Nuwe Testament na vore kom. Waar ons geleer word dat daardie dooie hart, daardie kliphart moet uitgehaal word deur die Heilige Gees. Daar moet 'n nuwe lewende hart gegee word wat weer kan klop vir die Here. Wat weer in staat is daartoe om vir die goeie te kies. Die lewende hart stel my in staat om 'n keuse te maak. Maar sien u wat moes alles gebeur vir my om te kies? God moes my gekies het. Sy seun moes met sy lewe aan die kruis vir my betaal het, en die Gees moes my hart nuut gemaak het, ek moes wedergebore word. Nou kan ek kies. En tog is God nie 'n tiran wat jou forceer nie. Hy gee vir jou die keuse, jy moet kies. Daarom lees ons in Openbaring 3 vers 10, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. En tog wil ek u vra, wie is so onverstandig? Wie is so dwaas om as die Here by die deur staan en klop nie oop te maak nie? Iemand met 'n nuwe hart is ywerig om die Here te dien. Hy wil vir die Here leef, hy wil daai deur oopmaak. En tog moet die mens kies. En dit bring ons terug na Efesiërs 1 toe. Want in vers 8 lees ons dat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. Vanaf vers 15 prys Paulus die gemeente van Efesië vir hulle geloof. Maar in vers 17 sê hy ook dat hierdie wysheid en openbaring en kennis deur God aan hulle gegee is. Vers 18 wys op die verligting van die verstand, om te weet wat die roeping van die gelowige is, om te weet wat die erfdeel onder die heiliges is, en so kan ons voortgaan. Daarom moet ons besef, ons kan net kies, omdat God ons gekies het. En steeds moet ons kies. Ek moet kies om te bekeer. Ek moet kies om my rug op die sonde te draai. Ek moet kies om meer en meer my lewe volgens die wil van God te leef. Ek moet kies
om 'n kind van die Here te wees. Ek moet kies, omdat hy my gekies het. Maar die konteks van daai keuse is nie die mens nie. Die mens staan nie in die middelpunt van daai keuse nie. Eerder is die mens afhanklik van die genade van God. Want geliefdes, die Here staan by die deur en hy klop. Gaan u vir hom oopmaak? Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Here en Hemelse Vader, dankie dat U ons gekies het. En dankie dat ons in U keuse kan leef as kinders, wat deur die bloed van Christus aangeneem is en deur die Gees 'n nuwe hart ontvang het. Gee dat ons U elke dag sal kies, oral waar ons gaan. Dat elke ding wat ons doen 'n keuse is vir U teen hierdie wêreld. Maar lei ons dat ons daai keuse sal maak. Dat ons die deur sal oopmaak om ook saam met U te kan aansit by die maaltyd. Dankie vir die genade wat ons beleef van die reën wat daar buite val. Here, dankie vir die belofte wat U ook vervul dat U sal voorsien. Ons moet net aan U vashou. Daarom bid ek dat ons elke dag in geloof en vertroue op U sal bou. Here, ek bid vir ons gemeente. Ek bid vir elkeen wat vermoeid en belas is, elkeen wat siek is. Here, ons dink aan elke persoon wat nie hier is vanoggend nie, U ken elkeen se hart. Here, maak hulle harte ook sag, dat hulle sal keer na U huis om ook U woord te kom hoor. Maar dit bid ons alles, Here, net in afhanklikheid van U. Deur die genade wat U aan ons getoon het, in die naam van ons Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, as slotsang gaan ons saam sing Gesang 295. Gesang 295, genade onbeskryflik groot het U aan my bewys. Ons gaan sing Gesang 295 daarvan al 4 die verse waarna U ook staande kan bly vir die seën.
Geliefdes, ontvang dan nou die seën van die Here en gaan lewe in sy liefde en in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees sy met u elkeen. Amen. Geliefdes, ons gee dan nou geleentheid vir die opneem van die offergawes. Geliefdes, ons het vanoggend gepraat oor die Dordtse leerreëls as belydenisskrif. En as u graag dit wil gaan lees, die toepassing, die gesangeboek van die AP Kerk is beskikbaar op die selfone. U kan dit in die toepassing winkel kry en al die belydenisskrifte is daarop beskikbaar. So u kan gaan lees wat die Dordtse leerreëls sê, maar die Nederlandse geloofsbelydenis spreek ook hierdie punt aan. En dis 'n kort gedeelte, so ek wil dit graag net lees, dat u ook hoor wat die belydenisskrifte sê. Artikel 16 oor die ewige verkiesing van God. Ons glo dat nadat die ganse geslag van Adam deur die sonde van die eerste mens in verderf en ondergang gestort is, God homself sodanig betoon het as wat hy is, naamlik barmhartig en regverdig. Barmhartig deurdat hy uit hierdie verderf trek en verlos diegene wat hy in sy ewige onveranderlike raad uit loutere goedertierendheid uit verkies het, in Jesus Christus ons Here, sonder om enigstens hulle werke in aanmerking te neem, regverdig deurdat hy die ander in hulle val en verderf laat bly, waarin hulle self gewerp het. Liefdes, so u kan in die belydenisskrifte gaan lees oor die uitverkiesing en spesifiek ook die Dordtse leerreëls gee vir jou Arminiëse leer teenoor die gereformeerde leer. Dis baie leersaam om dit ook te doen. Die afkondigingsnaam is die kerkraad. In ons gebedstyd dink ons aan ons gemeente en al ons lidmate. In besonder dink ons hierdie week aan oom Piet van Sail. Oom Piet was die week in en hulle het sy hart geskok. Dan die Mariana sê, dit klink asof dit 'n aneurysme is, wat hy weer het, so hy's baie swak, maar hy is by die huis en hy sterk daaraan. Ons bid steeds vir hulle, en ons bid vir tannie Mariana ook, want dit klink my sy het nog 'n familielid wat ook daar afgelaai is, en sy moet nou verpleegkundige speel vir 2 ou mans wat baie swaar kry, en sy self kry baie swaar, so dink ook aan haar asseblief in julle gebede in hierdie tyd. En dan het ons laasweek vir Jessica 'n voorbidding gevra wat nasionale kampioenskappe toe is met die jeugskou, en sy het 2de plek in haar klas gekry vir die fotografie. Baie geluk daarmee. Jy kan trots wees en ons is almal saam met jou trots daarop. Geliefdes, dan kan u my of die kerkraad kontak indien jy huisbesoek buite die normaal nodig het. Dan die Ronel, baie dankie vir die speel van die orgel vanoggend. Dis lekker om saam met Tannie te sing. En die weer het so lekker saam gespeel, ons moet net dankbaar wees vir elke druppel wat val vanoggend. Dan daar's bordjies by die deure vir deurkollekte vir Bybelverspreiding vandag. Blomme en tee vir die maand Oktober is week 1. Ons nooi almal uit om asseblief saam met ons 'n koppie koffie of tee te kom drink en lekker saam te kuier. Daar's nie vanoggend verbondsonderrig nie. Die skool begin weer hierdie komende week en ons sal volgende naweek weer ons lesse hervat. En ons sê ook sterkte vir al ons kinders vir die nuwe kwartaal. Dis die laaste een, dis 'n kort een. Die eksamens lê voor, sterkte vir elkeen van julle.
Geliefdes, dan die boodskapper is beskikbaar in die saal. Die boodskapper se tema is Nisea. Nou, ons het 6 belydenisskrifte in die kerk. Ons het nou die laaste tyd baie met die Nederlandse geloofsbelydenis, die Heidelbergse Katekismes en vanoggend die Dordtse leerreëls te doen gekry. Maar daar is ook 3 algemene belydenisskrifte. Dit is die geloofsbelydenis van Athanasius. Hy is baie lank. Hy is so 3 bladsye in ons erediensboek. Dan Nisea is die tweede belydenisskrif wat gebruik word en die klem van Nisea lê op die 2 nature van Christus. En dan die apostoliese of die 12 artikels wat ons ken, wat ons elke Sondag gebruik. So die Nisea het hierdie jaar 'n kongres, 'n konferensie waar hulle herdenking het. Ek's nie seker oor die besonderhede nie, maar dis hoekom die hele boodskap vir hierdie maand gaan oor Nisea. En dit is baie goed, daar is baie interessante artikels, neem gerus een en lees, en dan die jeugboodskapper, ek glo aan een kerk. So vat een vir die kinders, lees daarin asseblief. Dis baie goed geskryf en is baie interessant, en ek gaan volgende week, as die Here ons spaar, in plaas van die 12 artikels gebruik, gaan ek die geloofsbelydenis van Nisea gebruik in die erediens. Ons het die wisseling daarin, dan kan u ook hoor hoe hy klink. As ons hom so bely. Geliefdes, dan verjaarsdag vir die week, môre die 13de Oktober is Annika se verjaarsdag, en dan die 14de Oktober is dan die Erna Meyer se verjaarsdag. Ons sê vir hulle baie geluk, mag dit vir julle baie mooi dag in die jaar wees, en mag die Here julle ryklik seën in hierdie nuwe jaar. Geliefdes, kom drink saam met ons 'n koppie koffie, kom kuier lekker saam, en hoop ek het 'n geseënde Sondag en 'n geseënde week wat voorlê.